Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. As julle daardie dingetjie hoor, beteken dit net een ding. Ja, Storietyd saam met Juffrou Blanche. Welkom, liefste luisteraars en groot ore, klein oortjies en sommer almal wat wil saam luister. Vandag se storie se naam is Die Avonture van Arthur. Arthur en die Voëls. En dis geskryf deur Daniel Jorris. My naam is Arthur. Eendag het ek 'n ou boek vol vreemde woorde ontdek. Skielik het my lewe verander. As jy wil weet, blaai om sodat 'n nuwe avontuur kan begin. Om in my kamer te bly is die heel ergste straf wat daar is. Was ek so stout dat ek verveeld soos 'n voeltjie in 'n hok moet sit. 'n Voeltjie? Wat 'n wonderlike plan. Waar is my towerboek? Worde kiep kiep, worde chirp chirp, worde skree skree, worde ouris. My maatjie Sarel, wat my net gou kom groet, gil dat die aarde dreun. Ah! Oepsie, ek het 'n foutjie gemaak. Ek wou worde kyk en sê. Daarvan hou ek baie meer, sug die klein muisie verlig. Want nou is klein Arthur 'n voeltjie. Ek gryp Sarel met my pote agter sy nek en begin vlieg. Maar hy is swaarder as wat ek gedink het en ek moet hom laat los. Gelukkig beland hy op die rug van mevrou Blouoog, wat toevallig verbyvlieg. Ek bedank mevrou Blouoog omdat sy my maatjie gered het. Is daar ietsie wat ek vir u kan doen? Vra ek. Ek het nog nooit kon dink dat sy so besig was om wurms te soek vir haar kleintjies nie. Jag, gril ek. Toe nou, terg Sarel, jy kon slegter daarvan afgekom het. Met bekke vol wriemelende wurms vlieg ons later hoog bo kan die dorp. Wat 'n pragtige uitsig, sê Sarel. My ouers sal jaloers wees op my. Ek is die eerste vleiende muis in ons gesin. Hallo ou neef, skreef Sarel vir Karel die veldmuis. Ag nee, gil mevrou Blouoog. Kyk, my nes is besig om om te val. My kinders is in gevaar. Gelukkig land die klein nesie sag op 'n wemmiet met 'n stukkie tou en baie vernuf is die nesie gou weer terug op sy plek. 'n Paar oomblikke later help al die inwoners van die boom die drie babietjies om te eet. Ha ha, hulle is nog groter vrate as wat ek is, lag Sarel. Toe die babietjies versadig is, begin Sarel om die nesie weer reg te maak. Sy hande staan vir niks verkeerd nie. Ek gaan haal sagte veertjies, takkies, stukkies gras wat hy in die bedjies kan invleg. Toe die werk klaar is, is dit weer tyd om huis toe te gaan. Bly jy in die nes, sê Sarel. Ek gaan eers 'n voël vra om my huis toe te neem. Totsiens almal, groet die ervare lugpassasier. Reguit huis toe, voeg ek by. Terug in my kamer vra Sarel vir my om gou sy oorpak se sak vas te werk. Dit het losgeskeur van al sy mannewales. So gesê en so gedaan. Hoe lyk dit met 'n groot bord wurms vir aandete? Terg hy sy maatjie. Dit sal heerlik wees, veral as die klein muisie wat kan vlieg dit gaan soek. Jag, 'n stukkie kaas sal darm baie lekkerder smaak. En hulle albei lê soos wat hulle lag. Wat 'n lekker avontuur wat Arthur gehad het, met sy towerwoordjies wat hy sê. Ek hoop julle het ook sulke lekker maatjies soos wat hy het en dat julle altyd baie baie mooi en baie lekker met mekaar speel. Tot 'n volgende keer. Arrivederci maatjies. Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park.